Hallo julle. Ek het 'n woord wat die Here op my hart gelê het die laaste ruk. En ek wil dit graag met almal van julle deel wat hier kyk. En dit is hoekom is die Bybel in vandag se tyd nog belangrik en relatief. So hallo, my naam is Roan en baie welkom by Na Ure met God. So almal van ons weet dat 'n mens nie regtig beheer het oor die lewe nie. Daar's soveel goed wat konstant verander. Wat gister reg was, is vandag verkeerd en môre is dit iets anders. So mens kyk na 10 jaar terug teenoor vandag, wat alles al verander het, tegnologies gesproke. Jy weet, woorde, menings, daar is soveel goed wat konstant verander waaroor mense beheer het nie. Maar een ding wat konstant bly en wat nooit sal verander nie, is die woord van die Here. So die belofte en die waarheid wat God bespreek in sy woord bly altyd dieselfde, dit verander nooit. Hebreërs 13 vers 8 sê dat die Here is dieselfde, gister, vandag en tot in ewigheid. Sy genade, vergifnis en standaarde verander nooit. En 'n mens kan dit vergelyk met 'n rots. Jy kan altyd daarop bou. So dit is waaroor ek wil praat vandag. En vandag is dit baie maklik om vinnig vir AI te vra, wat is die probleem? Wie wat jy het finansiële stres, ons vra gou vinnig vir AI, hoe maak 'n mens meer geld? Jy is siek, vra vir AI of jy Google gou vinnig en jy kry 'n klomp simptome. En ons almal is skuldig daarvan. Ek is self skuldig daarvan. Maar wat 'n mens ook net moet onthou is dat die Bybel leiding gee. Jy weet, partykeer sit 'n mens in 'n situasie wat jy nie weet wat te kant toe nie. Jy weet nie wat links of regs nie. Jy weet, dis finansiële stres, dit is spanning in jou huwelik, dit is spanning in verhoudings. En Psalm 119 vers 105 sê, U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. Nou, in die Bybelse tyd het mense hierdie olielampies gehad. Nou, dit het nie alles voor jou helder gemaak soos 'n flitslig in vandag se tyd nie, maar dit het net daai bietjie lig gegee vir die volgende stap, vir die volgende tree, net om te sien waar jy kan trap. En dit is presies wat die woord doen. Die Here gee nooit of gee baie min die volle prentjie, maar hy gee jou daai bietjie net om die volgende stap te kan vat. En jy weet, dit gee ons net genoeg lig om die vertroue te hê om te kan aanbeweeg en nie stil te staan in dieselfde plek nie. Jy weet, as jy 'n konflik het in verhouding, leer die Bybel jou om te vergewe. Finansiële stres, soos genoem, leer die Bybel vir ons van getrouheid en vertroue. As jy onseker is oor jou doel, herinner die Bybel jou aan God se plan vir jou. Jy weet, Spreuke 16 vers 9 sê, 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal die koers. So, hoekom maak die Bybel dan vandag nog steeds saak? Dit verander nie, dit lei ons, dit wys ons die pad wat ons moet stap. Dit gee ons daai bietjie lig net om verder aan te gaan. En ek wil julle graag uitdaag vandag. Vat 5 minute elke dag en lees net 'n stukkie. 'n Baie goeie plek om te begin is by Johannes, om meer te leer of om vir Jesus beter te leer ken. Jy weet, 'n mens kan altyd ook begin by Spreuke vir meer praktiese wysheid. En as jy God se stem wil hoor, en as jy met die Here fisies wil praat, maak jou Bybel oop. Die Bybel is 'n gesprek wat God direk met jou het. Dis sy woorde. So baie dankie. Tot ons mekaar weer sien. Lekker aan.